In hierdie episode reis Philip saam met Angelique Gerber na die spesialis okkerneetboerdery Rotondo Walnuts in Aliwal Noord. Onthou om op die uitkyk te wees vir ons 2 kompetisievrae, die Sonsafari seisoen kompetisievraag en ons weeklikse kompetisievraag. Philip en Angelique is op pad. Kom ons sluit by hulle aan. Angelique, ons ren die hele wêreld vol, op soek na 'n boer vir jou. Ek dink jy dit verkeerd om. Ek is die een wat vrouens soek vir die boere. Ja, Angelique sê vir my, waarmee hou jy jou deesdae besig? My eerste prioriteit is my kinders, my gesin. So dit hou my die meeste besig. En dan natuurlik, jy weet, sosiale media het 'n groot deel van my lewe geword, veral na lockdown, want jy weet, soos jy weet, meeste van die goed het nou aanlyn geskuif. Ag, jy weet, ek het nou al so 'n paar aanlyn praatjies ook aangebied, so ek doen nog steeds die, jy weet, motiveringspraatjies. My hart lê ook verskriklik vir vrouens. En ek het geskiet aan 'n reeks verlede jaar. Ons gaan nou weer een of ander tyd daarmee begin. Ag ja, dit is maar hier en daar, né? Jy moet maar Jy moet geldjies verdien. Jy moet. Ja, jy weet moet rol, né? Jy kan nie meer net op een ding fokus nie. Ons sien vandag 'n boer wat met okkernete boer. Maak jy okkernete deel van jou dieet? Verseker. Ja. Okker, ek is so opgewonde vir hierdie plaas. Ek kan nie wag om te sien waar dit begin en hoe dit uitkom in my pakkie wat ek so elke dag opeet nie. Nou gebruik jy dit omdat hy so ryk is aan proteïene en vetsure of wat is die rede hoekom jy dit inbring? 'n Okkerneet is vol omega-3, vol antioksidante. Dis 'n kankervegter. Dit verlaag bloeddruk. Dit breek af slegte cholesterol. Dit is regtig 'n powerhouse neet. Ja. So ons gaan 'n bietjie kyk hoe verbou hulle die okkernete. Ek dink dit gaan bitter interessant wees want ek was nog nooit ook op okkerneetplaas gewees nie. Ja. En ons gaan so 'n bietjie tegniese inligting kry van wat so moontlike peste en plaae hulle het en hoe beheer hulle dit. En ek dink ons moet vir Adam op die einde van die dag vra ook, jy weet, wat se geleenthede is daar? Is daar moontlikhede vir ander boere om betrokke te raak en dit te plant, jy weet? Natuurlik, ja. Of is dit nou, groei dit nou net onder sekere kondisies, omstandighede en dis hoekom dit nou hier is? Ek dink jy slaan die spyker raak. Nee? So ons gaan van uit. Welkom by die Okkerneetboord, waar Philip en Angelique met verwerkingsbestuurder Ongezwa Roto kennis maak. Ongezwa, hoe het jy betrokke geraak by Rotondo? I got in touch with Rotondo back in 2004 when I was still in high school. I applied for a bursary that I saw an ad on. From there, I was lucky enough to receive the bursary from Rotondo. 2005, I went to study at Grootfontein Landbouw College in Middelburg. And then I went to University of Free State in 2007. That's where I did my BSc in Agri. Majored in soil science and agronomy. Then from there onwards, came and worked for Rotondo, and I've been here since 2011. Oh, so nou is jy hier en ek neem aan dis waar jy wil bly. Most definitely. I think I'm in a unique position because we are probably the only guys in the country that are doing what we're doing. Yeah. And it's quite important that you want to be in that space where you're in a unique industry and all the innovative stuff, you're able to be in the forefront of that. So that's why actually you do want to stay here, and all the new technologies, everything that has to come to do with walnuts in South Africa, I'm in the forefront of that. So you're in that industry. So it's quite cool that you're in the unique industry such as walnuts. Yeah. By Rotondo, Yes. Wat is jou werkie? Wat doen jy? At Rotondo, I'm the processing manager. So I deal with all the processing that we have to do up until we ship out the nuts locally and export. So ons is nou op die regte plek, want ek sien nou hier is neute in die boom. Yes, correct. So gaan jy vir my sê, wanneer is hierdie neut nou reg om geoes te word? What we're looking at right now is it's a ripe nut. You can see that the husk is open. Yeah. So it's a good time to come and harvest. We have 2 different teams in the processing. There's the orchard team that will come and do the harvesting for us. They will come and shake the trees. So what we're doing is we have harvesting equipment. Yeah.
basically helps us to harvest much quicker and much better. As hy dan op die grond lê, hoe lank kan hy op die grond lê voordat hy kwaliteitsprobleme begin kry? We'll give it a maximum of 5 hours. Yeah. We do not want, so we have... Vandag. Yes, we have maximum of 5 hours where as soon as after that shake, we have to get that nut into the processing. Because if you do not pick it up within that 5 hours, what happens is the deterioration of the color starts changing. Okay. And that's where us as farmers, we lose money. En as die neute nou op die grond geval het, is daar nou mense wat fisies kom en dit met hulle hande optel. En hoe lank vat dit? Want ek weet hulle het 5 ure. What we do is we do have the harvesting equipment. After the tree has been shaken, there comes a blower that blows it into the row. We make windrows, and then the harvesting equipment picks it up onto a trailer and onto the hopper. Wat ek wil weet is, hoe weet jy of daardie neut wat jy gepluk het, wat sy kwaliteit of hy reg is en dat dan nie laat sy kom ons sê 'n sound kernel het. The quality control manager will come and they evaluate that. So after once the nuts have been dried, we will more or less determine the sound kernel recovery of that batch. Okay. So this is what we able to detect once the nuts have been dried. Hoe is die verdeling? Is daar groter vraag vir in die dop of gekraak? There's two markets that we obviously go for. The one is the nuts and shell, where the nuts is still in the shell. Yeah. We mainly do that for export. So 100% of our nuts and shell goes for export. We do have an export market to Europe, Middle East and the Far East some. But locally we are selling kernel locally. Is die mark besig in Suid-Afrika om te groei? Kry hulle dan meer na ons Suid-Afrikaanse mark toe gaan? Well, the South African market is growing, and for the past 10 years, the kernel market has been growing for us. Yeah. The guys previously, I think before Rotondo came into the picture, the guys were importing all our walnuts. Okay. So that's slowly changed over the past 10 years. I think now the majority of nuts that you will eat in South Africa are from Rotondo. Nadat die neute geoes is, word dit met sleepwaens na die verwerkingsaanleg geneem. Hier word die okkerneute oopgekraak, skoon en droog gemaak, gesorteer, gegradeer en gehaltebeheer toegepas voordat dit vir die verskillende kliënte reg oor die wêreld verpak word. Bly ingeskakel, want net hierna vind ons meer uit oor die kundigheid en spanwerk wat die verbouing van die spesialisgewas moontlik maak. Dit verg omvangryke kennis en 'n geïntegreerde verbouingsbenadering om 'n nisgewas soos okkerneute te produseer. Lucas van Sail, landboukundige by Rotondo Walnuts, en Sias Leipold van Madumbi Sustainable Agriculture vertel ons meer oor die groot verskil wat hul vennootskap aan die boerdery maak. Luister mooi, want ons eerste kompetisievraag, die weeklikse kompetisievraag, handel juis oor die oorsprong van die insetverskaffer se naam. Sias, die naam Madumbi. Vertel my eers 'n bietjie meer, Madumbi, wie is julle en wat doen julle? En ons is almal baie passievol oor landbou en veral streef ons daarna om vir die boere oplossings te kan gee wat hulle oor lang tyd meer volhoubaar kan maak en meer volhoubaar kan laat boer. So ons produkreeks fokus baie op biologiese produkte, maar dan het ons ook 'n reeks biostimulante en dan het ons so 'n paar produkte wat nou nie in een van daai twee pas nie, maar dit pas nog wel in die oorhoofse geïntegreerde benadering. Ja. Madumbi, ek is nou 'n bietjie meer gepassioneerd met die naam, en dit is vir my so mooi. Wat beteken dit of hoekom het julle besluit op Madumbi? Angelique, is interessant. Dit het 20 jaar terug het die stigter van Madumbi is Andrei Fox en op daai stadium was sy vennoot was Patrick Deal en hulle moes die lokale Shangaan gemeenskap moes hulle help om 'n veilige olifantkorridor daar te stel en hulle het hierdie projek ondersoek en aan die einde van die projek toe dit nou suksesvol afgehandel is, toe die Shangaan hoofman vir Andrei so sak Madumbis gegee. Nou vir die wat nie weet nie, Madumbis is 'n tipe wilde aardappel. In die Shangaan kultuur, as jy vir iemand Madumbis gee, dan is dit 'n teken van opregte dankbaarheid en waardering. Wow. En net daar het hy besluit, maar dis die naam van die maatskappy. Lucas, sê vir my, hierso staan 'n damwatertjie waar dit nie moet staan nie. So, wat is jou plan? Wat gaan nie aan? Infiltrasie is vir ons spesifiek 'n groot probleem.
En veral met 'n baie nat jaar wat ons gehad het, water hoop op en dit veroorsaak anaerobiese toestande in jou grond. En wat dan gebeur, jou bome, die wortelstelsel het nie suurstof nie en dit veroorsaak dan dat jou bome begin terugvrek. Maar vertel vir my, hoe het julle paaie gekruis met Madoembe? Waar het dit gebeur? Ons het sekere behoeftes gehad in sekere aspekte van die boerdery en ons het vir Madoembe genader en hulle het vir ons 'n program kom voorlê. Is daar enige produkte ingesluit en het jy 'n oplossing moontlik wat 'n mens kan doen? Die langtermyn antwoord is dat jy die infiltrasie van die grond moet regstel en dit kan mens doen met sekere produkte, weet die mate wat die grondstruktuur verbeter en dan natuurlik ook micro-organismes om daai mate is ook kos vir micro-organismes en hoe meer micro-organismes daar is, hoe beter raak die grondstruktuur en dan sal mens beter infiltrasie kry. Wat dink jy is die geleenthede vir julle vorentoe saam met Rotondo? Philip, ek dink daar's baie geleenthede. Ons soos Lucas gesê het, ons kom al 'n lang paadjie en dit was nie altyd maklik nie. Maar die resultate wat ons hier gekry het, het wel gewys dat daar baie potensiaal is. En in die toekoms dink ek gaan ons veral fokus op wortelgesondheid. Dit is een ding om die probleem hier reg te stel, maar jy wil daai wortels gesond hou. Want hierdie is hier's nie suurstof nie, dis anaerobiese toestande en dis waar jy baie van jou siektes vandaan kry. Watse tipe peste plaas toe julle mee? Anthracnose is 'n swam, Botryosfera ook 'n swam. Dan tot Xanthomonas, dis 'n bakteriese siekte, walnut blight. Wat insekte en pla betref is koddingmot. Dan sukkel ons ook met verderflike dopluis en rooi spinmyt en dan bolwurm, maar dis meer sporadies, dis nie noodwendig elke seisoen. Dis 'n hele lange lys. Ek wil net graag weet, wat moet 'n mens studeer om nou 'n spesialis in hierdie veld te wees, om te weet wat moet dit doodmaak, wat moet dit nie doodmaak nie, wat is goed vir 'n okkerneut? So jou basiese opleiding is belangrik om van hortologie, om 'n boom te verstaan en alles wat daarmee saamgaan, maar dan die groot werk begin eintlik eers as jy daarmee met 'n gewas in begin werk, want dit is wanneer jy dit om leer ken en dit gaan maar navorsing en opleeswerk en kontak, blootstelling met kundiges. Ek kan sê ek ken nog nie die helfte van 'n okkerneut wat ek wil weet nie. Jy het eintlik nou die deur vir my oopgemaak om te sê dat Angelique, dis genuine, dit is soveel vakgebiede wat daar is. Jy weet jy praat van grondkundes, grondchemiese, gewasbeskermingsouens, insekkundiges, jy weet, geïntegreerde kundiges, jy weet, so wat hulle soos hy ook sê is maak gebruik van hulle om jou lewe vir jou makliker te maak. Ek gaan nooit weer dieselfde na okkerneut kyk. Ek gaan vir hom so waardeer, ek gaan ekstra lank hou want ek weet daar het baie liefde in hierdie neut ingegaan. Wat is die Shangaan woord wat deel uitmaak van die maatskappynaam van hierdie week se insetverskaffer? WhatsApp jou antwoord, jou naam en van en jou tuisdorp na 060 458 8483. Die wenner kan 'n geskenkbewys van die plaaswinkel of 'n eksemplaar van Nisboere 1 loslaan. Die wenner sal op ons Facebookblad bekend gemaak word. Kom ons gaan kyk wat boer Boon en sy makkers in die groeiboks vermag. Om 'n kans te staan om ons tweede kompetisieprys, die seisoenkompetisieprys van Sonsafari kaartjies vir 'n gesin van 4 te wen, moet jy die hoeveelheid boontjies in gram wat die behandelde groeiboks aan die einde van die seisoen gaan oplewer, reg raai. WhatsApp jou raaiskoot, jou naam en van en jou tuisdorp na 060 458 8483. Terramax is verantwoordelik vir die spoed waarteen die boontjierakkers rinkink. Kom ons vind meer uit oor die groeistimulant. Terramax is organiese ekstraksie wat ons maak, wat plantgroei bevorderaars bevat, wat veral wortelgroei stimuleer en wat 'n gesonde risosfeer in die wortelsone veroorsaak. Ons voeg Bacillus subtilis spesies daarbey om verdere wortelgroei te verseker en 'n gesonde risosfeer te verseker. Net na die handelsflits gesels ons met Rotondo Walnuts se okkerneutkenners. Wow. Een nisboerdery soos Rotondo Walnuts het nie oornag ontstaan nie.
In die okerneetboomkwekery vertel Adam Prowse en Percy Watkins ons waar alles begin het en watter geleenthede die bedryf bied. Dit is waar alles begin, die weefsel kultuurbome in 'n kwekery. Maar ek is nou 'n bietjie meer nuuskierig om te weet waar die plaas begin. 'n Paar jaar gelede het ons 'n uitvoerbaarheidsstudie gedoen wat betref die okkerneute in Suid-Afrika. Ons het gekyk na klimaat, na grond en na water. Ons het ook 'n verder studie gedoen om te kyk of die cultivars wat ons gaan gebruik in die land wel aanvaarbaar is vir die markte op die wêreldmark. En Adam, wanneer het jy in die prentjie ingekom en hoekom? We returned back to South Africa in about 2012, and we have family that actually are on the farm that we're at the moment. So I got involved a bit by chance, met Percy in 2014, and it's a fascinating industry, really brilliant in terms of there's something more tangible. I came from a software background, which is totally intangible, and now, well, you can physically see what we do. So we now have got 35 hectares planted here, and I'm now working very closely with Percy at Rotonda. Ek wil amper sê dit is die trant wat ons vandag gesien het, né? Die mense wat op die plaas werk, wat in bestuursposisies is, hulle het 'n ongelooflike passie. So jy's 'n ou wat erg is op verhoudings. Hoe belangrik is dit vir jou wat jy elke dag betrokke is fisies by die boerdery? It's vitally important. We've got at Rotonda 500 hectares, and you can't micromanage that. So the management team we've got in place there, all motivated, all know what they need to do. Percy's done a brilliant job in creating this magnificent team. Ek dink dit is belangrik dat jy die liefde uit die ouens uitkry. Jy kan nie enige ou aanstel wat nie die liefde het vir landbou nie. Dit is baie belangrik en ek dink dis die begin van alles. Wêreldwyd is hierdie neute spesifiek, okkerneute 'n groot bedryf, maar in Suid-Afrika is dit vir my eintlik iets wat nog in sy beginsfase is. Wat is die rede dat dit nie vinniger groei nie? The real issue in terms of growth of the industry, we should be on about 280,000 hectares of planted walnuts, looking at international numbers. But we've really struggled. They're difficult plants to propagate. We've tried growing, planting nuts and then grafting them, and we've now moved across to tissue culture coming in from Italy. And I think with this, there's much more consistency. So we now have the ability to, roll out another 10 greenhouses, move our capacity up to 150,000 trees a year. And I think that will, will kickstart the growth of the industry. It's been, we've struggled to get enough plant material out to the growing community, and that's been the problem. And that's why this greenhouse is here. Is daar dan 'n geleentheid wat jy sien dat jy mense toegang sal gee tot die materiaal dat hulle ook kan uitbrei en betrokke raak? Absolutely. I mean, we had a Farmers Day recently. We had over 200 people arrive at the Farmers Day. So the interest is there. We believe that there's a lot more capacity to grow walnuts, and we need you to start. We're starting outreach programs. We want people to get in contact with us so that we can help them in terms of understanding their soil analysis that Percy talked on, understanding how to actually plan the farm, and we'll provide the plant material. So there's no reason that we shouldn't be able to move forward. Die groot ding is as mense dit reg en professioneel gaan doen, gaan die ou nou sit met die neute. En julle is sterk in die industrie, julle bemarking is baie sterk, julle doen baie uitvoere. Sal jy dan ook die geleentheid vir die persoon gee om dalk 'n kontrak met jou te hê, want die afset is belangrik. Absolutely. I mean, for us, making sure that we've got consistent volumes coming in with a geographical dispersion that eliminates risk. So if we start to export to Europe and we sign a 500-ton contract or whatever we sign up with Europe, we have to deliver on that. And if we have a frost or something on our farm, we very much would like the growing community to bring their produce to Rotonda. We will process it. We've got all the contacts in terms of selling it. We expect our farmers to probably clear about 200,000 rand per hectare in terms of their operational profit. And so, we're looking to grow this industry over the next 5 to 10 years so that we can at least be on the map, because we're not even there at the moment. So looking forward to that. Ja, ons het ook vandag gehoor, klimaat is belangrik, grondslande. Het jy al 'n studie gedoen om te sê watse area in Suid-Afrika kan 'n mens hierdie tipe van uitbreidings doen? The areas for growing require what they call positive chill units. So we have mapped where those positive chill units are good. Basically anywhere from Gauteng almost to the Western Cape, not too coastal because it's too humid, not too north because it's too dry. So in that patch, anywhere around Lesotho,
Down in the Cape, the apple-growing regions of Elgin, Grabouw and Villiersdorp, Citrusdal, Clan William up that way. So many areas in South Africa are suitable for walnuts. Julle het my nou so 'n liefde hier gegee wat ek al klaar gehad het vir 'n okkerneut, maar nou nog meer. Wat as ek 'n stukkie land het, nê? En ek wil ook nou graag my eie okkerneut boord hê. Wat doen ek? We'd love you guys to contact us. I mean, truly, it's in our blood. We want to help other farmers establish their orchards. Die ander voordeel wat so 'n persoon soos jy gaan hê is jy gaan 'n pakkie by ons kry. Jy gaan nie net die boom kry nie. Ons gaan jou hand vat. Ons gaan vir jou bemesting, spuitstowwe, alles gee totdat jy in produksie is. So daai tegniese inligting gaan ons alles vir jou gee. So ek hoef nie noodwendig 'n kenner al klaar te wees in hierdie tipe van dinge. Glad nie. Julle gaan alles vir my leer. Ons gaan jou leer, ons gaan jou wys, die hele Gaan julle pad. vir my die werkers kan voorsien ook? Net ons kindertjies, Want julle weet is jy nie? baie goed daarmee. En indien jy die werkers sou nodig hê, is ek seker sal ons 'n plan kan maak om dit vir jou te gee. Angelique, wat ek vandag wysgeword het is dat daar verseker 'n geleentheid is om okkerneute te verbou. Die mark, die aanvraag daar in die mark, lokaal en internasionaal is groot. En ek dink die manier hoe dat Adam het vir ons beskikbaar stel deur die geleenthede wat hy gee. Dit is onder beheerde toestande wat jy die nodige ondersteuning kan kry by iemand wat reeds ervare in die bedryf is. Ja. En dan natuurlik weet jy dat jy 'n afneem het van jou produk. En verseker gaan later Agrochem van ons kant af betrokke raak by hierdie geleenthede wat daar is, want daar is nog steeds geleenthede en tekortkominge in die stelsel wat 'n mens kan aanspreek. Maar wat vir my wat net uitgestaan het is, ek het altyd geweet, daar gaan baie liefde en passie en boerdery in, maar wie sou dit nou gedink het van 'n neut? Yes, dit is so kompleks en daar gaan regtig baie werk en moeite en jy weet, jy moet regtig wys en intelligent wees met hierdie goed en so ek het net so 'n waardering vir wat die mense doen en ek wil gou vir die kykers iets sê as ek mag. Okay. Ek wil vir die kykers sê hoeveel hierdie laat mense dit besef hoeveel moeite gaan in die produkte in wat ons net so van die rakke afhaal en kan ons net as boere regtig net oplig en dra en ondersteun. Dis wat ek vir die kykers wil sê. Ja, dit is belangrik dat ons boere ondersteun. Hulle skep nie net die kos wat op die tafels kom nie, maar hulle skep ook baie geleenthede om te ontwikkel Absoluut. en betrokke te raak in die landbou. Now, you said to me just now when we came in, you want to see where the winch is so that you can lower the drinking cups. Yes. And you said to me that's because you want your chickens to be happy. Yes. Yes. Very true. It's very important to keep the chickens, happy.